Ja, hierdie was vir ons 'n massive voorreg om hierdie ride vir Imke te mogen doen het. Ek dink dit was vir ons 'n fisiese challenge. Dit was ver, dit was warm, maar ons was so geseend, ons het geen probleme op die pad gehad nie. Almal het so ingekoop daarin om Imke te ondersteun en vir haar geldjies te gee. En hierdie was vir ons ook self 'n geestelike journey wat ons deur gegaan het, wanneer ons 'n bietjie gesukkel het en moeilik geraak het, in die gedagte van Imke ons ook net eintlik versterk. So dit was 'n massiewe ervaring vir ons gewees. Baie keer moeiliker as ander kere, maar wat 'n journey. En dit alles vir Imke, en ek hoop regtig dat deur hierdie ding is daar bewusmaking dat dit ripple effek sal veroorsaak dat almal rondom begin iets doen vir Imke. As ons nie al die geld ingesamel kry nie, dat dit regtig 'n ripple effek sal hê om ander goedjies om af te skop.